kom professor Pieter dan ook te kan bedien op nationale radio, soos Radio Kansel, 657 AM, want hy daar uitsaai 9:30, die woord van die Here predik, oor nationale radio, is werklik 'n voorreg reg oor Suid-Afrika. Jy kan 'n heruitsending natuurlik van dit kry Saterdagmiddag om 2:00. En dan ons lokale radioprogram, Ekurhuleni FM 93.9, en maandag tot donderdag anders se gospel shows, 8:00 tot 10:00, skakel asseblief gerus in. Sit maar die TV.
En hy sê, God wil hê, jy moet weet, dat jy gereed, dat jy gered moet word. Dat jy nie jyself kan red nie. Dat Christus gesterf het, om jou te kan red. Dat jy nou gebed, dat jy nou gered kan word, dit is die waarheid. En dan sê hy iets verder, jy kan die hemel toe gaan, sonder geleerdheid, sonder vriende, sonder die noodsaaklikhede van die lewe, maar jy kan nooit so toe gaan sonder Christus, Jesus, hy is die een wat ons red, hy is die een wat ons verlos. En nou gaan ons die Bybel klaar na Maleagi, Maleagi 3 vanaf vers 7, sedert die dae van julle vaders, het julle van my insettinge afgebyt en dit nie onderhou nie. Keer terug na my, en ek wil na julle terugkeer, sê die Here van die leerskare. Maar julle vra, waarin moet ons terugkeer? Mag een mens God beroof? Want julle beroof my en julle sê, waarin het ons u beroof? In die tiendes en die offergawe. Met die vloek is julle belaai, en toch beroof julle my, julle en julle nasie. Bring die julle tiende na my skathuis, so dat daar spys in my huis kan wees. En beproef my toch hier en sê die Here van die leerskare. Of ek vir julle nie die vensters van die hemel sal oopmaak en op julle in oorvloedige seën sal uitstort nie. Ek sal ook die springkam vir julle afweer, sodat die opbrengs van julle grond nie sal verwoes word nie. Ook die wynstok op die land sal vir julle nie onvrugbaar wees nie, sê die Here van die leerskare. En al die nasies sal julle gelukkig prys, omdat julle die land van welbehaag sal wees, sê die Here van die leerskare. En ons moet toch die Here nie en daarop wil stam vir gebed is. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie groot voorreg wat ons het, om hier saam met u te kan vergader in hierdie huis van gebed. Here, wat elkeen wat hier met u gekom het vanoggend, het u getrek in die Here, omdat u hulle hier wil gehad het. Here, ook vir die dat ons kon soek het vanmorgen die eerste maal weer, dat hulle hier die woord sal vind wat hulle gesoek het, en dat hulle weer en weer sal terugkeer. Dat hulle sal groei in die geloof, soos nog nooit tevore. Hemelse Vader, ek wil ook vir u vraag, hy wat die woord gaan, bring vir my om die Here, dat hy aan ons gaan houd, dat u hom ook sal sien, Here, dat u die spreker sal wees in sy hart. En Here, dat ons elkeen wat die woord hoort, dat ons dit in ons gedagte, in ons harte sal leer, en sal oordink, Here, dat ons nooit die naam sal vergeven, en Here as verantwoord, Heere, jy ons vraag nie, Heere, ons sê, jy is ons Heere gast op ons, en daarom kan ons juig in die lieflike naam, sê die verrichting, Heere, ook vir hulle van die orkest wat vir ons voorgaan, Heere, en Heere, dat hierdie diens, waarlik maar Christus feest sal wees, stap in die Heere, en ons sê, amen, in die lieflike naam van Jesus Christus, amen. Amen. Ek het jou gereed maak vir een wonderwerk vanmorgen. Geliefdes, ek sien vanmorgen dat is hordes van ons mense nie hier nie. Baie. Ek weet nie, hoekom nie, maar ek weet een ding, jy is vanmorgen hier. En die Here het jou hier naartoe gebring vanmorgen. Met een goddelike doel. Want die Bybel sê vir my dat die voetstappe van die mens word gerig deur die Here. So ons voetstappe is vanmorgen hier omdat God vanmorgen met ons afspraak het. So ek wil hê met vanmorgen almal om jou vergeet en maak kontak met die Here vanmorgen. Want is hy en hy alleen wat kan wonders uitdeel, nie ek en jy nie. Ons kan niks vir mense gee, behalwe gebed nie. En daarom wil ek hê met vanmorgen die Here vertrou vir jou wonderwerk in hierdie oomblik. Amen. Amen, sê vir jou langsje, ek is opgewonde, man. Ek gaan die Here loof en prijs, man. Halleluja. Laat vaai voor orkes. Thank you.
godsdienst aanbidding om bly te wees in die Here. Amen. Dis tyd dat ons 'n kwart voor 3 gesig gekry. Baie ons het 'n 6 uur gesig. Weet jy wat 'n 6 uur gesig al die wysers so wys so. Kwart voor 3 smile. Amen. Amen. Ek het verander vir my gesig nie van julle. Van 6 uur na kwart voor 3 toe. Amen. Sal ons dit verander. Halleluja. As net een persoon bewaardig is om so albid te word. Sy naam is Jesus. Amen. Laat waai. Thank you.
en ek dank U daarvoor. En die volk van die Here sê amen. En amen. Prys God. Prys die Here. Baie dankie geliefdes, ek kan die sitplek neem vanmôre. Ek is dankbaar teenoor die Here vandag dat ek saam met julle kan wees in die huis van die Here. Die weer is verskriklik warm en het gaan nog warmder word. Nee, nee, buiten, maar ook in ons harte, in Jesus Christus. So daarom is ek opgewonde. As het te koud is, bly die mense by die huis. As het te warm is, gevang hulle vis. Verstaan het nie. Verstaan het nie. Maar, is waar wat die woord van die Here sê, min sal die pad vind. Ek wil deel wees vandaar die wat die pad vind en ingaan wie vir julle sê saam vanmorgen. Wie vir julle deel wees. Halleluja. Ek het vanmorgen een lewing in my hart. Ek het vanmorgen letterbare blydskap in my siel dat ek vanmorgen weer in die teenwoordigheid van God kan verkeer. En ek wil vanmorgen een tweede boodskap met jou deel en ek wil vanmorgen hê jy moet waarlik jou gedagte onder beheer van die Heilige Gees kry nou. Ek wil werkelijk hê dat terwyl ek vanmorgen bedien, dat jy absoluut net sal concentreer op die boodskap van die Here. En moederkies, met alle liefde in my hart wil ek jou vra, as klein dingetjie pla, en jy kom achter die pla, daar is een moederskamerkie, ek gaan my best doen om baie hard te pla, so dat jy my daar binnen kan hoor. Maar ek wil graag hê vanmorgen, dat ons moet aandagtig luister vanmorgen. Want ek het een diep verzoek aan die Heilige Gees. Ek het vanmorgen een gebed in my hart vir elkeen van ons wat hier is. Ek het in teendeel een pleidooi voor die Here bekend gemaakt en ek verwag dat die Heilige Gees saam met my gaan werk en julle neem na die plek toe waar God wil hê ons moet vanmorgen wees. Amen. Ek glo met my julle hand. 2 weke gelede het die Here my lewing in hierdie tabernakel aan die brand gesteek. En ek wil vanmorgen vir jou sê dat jy moet baie meer bly raak oor dit wat gebeur in daai Sondag as wat jy vanmorgen is. Jy moet absoluut nooit vergeet wat die Here vir jou doen in hierdie tabernakel nie. Want hierdie tabernakel is nie in die wil van een man. En ek wil jy moet vanmorgen mooi luister na hierdie eenvoudige man wat voor jou staan en wat probeer om te preek, want ek kan nie preek nie, ek gaan my beste doen vanmorgen. Jy moet dit wat God jou gee hier, moet jy vertroetel en jy moet bewaar en jy moet aan my huis toe gaan en jy moet dat niks en niemand en geen omstandigheid jou uit hierdie herleving kom ruk nie. Amen. Ek kan sien. Van daai Sondag af tot vanmorgen toe, het baie mense wat daai Sondagmorgen hier was, hulle vlammetjie klaar verloor, hulle is nie vanmorgen hier nie. Hulle is nie hier nie, hulle is op 'n ander plek. Hulle is nie vanmorgen hier nie, hulle het gekies dat die vlammetjie wat die Here in hulle lewe gebring het, dood gegaan het. Maar ek wil vanmorgen vir jou sê, ek is vanmorgen in die teenwoordigheid van 'n lewende God. Die God van die hemel, die God wat die aarde gemaak het, en die God van alle geeste, ek staan vanmorgen in sy teenwoordigheid. Ek gaan dit weer sê, want dis waar oor my boodskap gaan vanmorgen, in die teenwoordigheid van God. Ek het 2 weke gelede vir jou gesê, jy kan nie in 'n varkhok of 'n plaas beeskraal rondloop en speel met 'n wit pak klere aan en dink as jy daar uitstap, jy gaan nog dieselfde lyk nie. Kan ek amen kry? Wie van julle weet, almal sal weet, jy was in 'n beeskraal. Amen. Is dit waar? Nou vraag myself die vraag af, as ek dan in die teenwoordigheid van God is, waarom merk mense dit nie op, as ek uitbeweeg nie? Waarom sien mense dit nie? Waarom kom hulle nie achter my hierman? Kom in die teenwoordigheid van God uit nie. Hy is anderste. Die Heer het iets anderste in sy lewe gedoen. Hy blink soms so. Hy is opgewonde. Daar is blydskap
in sy siel. Iets moet met jou gebeur as jou God se teenwoordigheid is. En dit al met kry. Wanneer jou God se teenwoordigheid is, dan skinder jy ook nie so maklik nie. Amen. En jy sit nie hier en dink aan ander dinge nie, want waar is jy? Jy sit in die teenwoordigheid van die Here. Laat jou Bybel vir my na Hebreërs 10, ons gaan so 'n paar verse saam lees vanmôre en ek hoop ek kry dit reg om jou vanmôre te neem waar ek is vandag. Halleluja. Amen. Amen. Wanneer as jy in die huis van die Here is en jy's in die teenwoordigheid van God, jy moet verander. Ek het verander, ek weet nie van julle nie. Wie van julle het al verander vandat julle hier aanbid? Amen. Die res van julle wat hande nie op is, ek gaan jou laat verander word deur die Here. Amen. Jy gaan verander of jy gaan die hemel mis. Amen. Die Here moet jou help. Want jy sien hier in hierdie tabernakel het ons nie dit terug wat vir ons die kerkdiens mooi uitwerk nie. Staan en sit nou sê bandjies op. Gesang 207, Psalm 110 vers 2 en 3 gaan ons nou saam sit. En dan breek ons 20 minute en dan sê ons almal gaan ons luister. Ons doen dit nie hier so nie, net ons terug. Ons doen met die Here se gees vir ons siel te doen. Amen. Ek wil julle vanmôre weet dat die Here is hier en ek staan vanmôre in sy teenwoordigheid. Ek staan vanmôre in sy teenwoordigheid. As jy by Hebreërs 10 lees saam met my vers 19. Terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus. Ek wil ons net daai versie kyk vir 'n oomblik. Ek en jy het vrymoedigheid om in te gaan in die heiligdom in. Amen. Hierdie is 'n geestelike staat. Hierdie is 'n geestelike posisie wat die Here vir my en vir jou oopbreek deur middel van die bloed van Jesus en die Bybel sê ek het vrymoedigheid om uit te gaan deur die bloed in die heiligdom. Wie is in die heiligdom? God is in die heiligdom. Kan ek hom kry? Die Bybel leer my in Efesiërs 2 vers 8 in Efesiërs to the blind, maar hy sê nou het ons albei toegang tot God deur een gees. Ek en jy het vanmôre die reg om in die teenwoordigheid van God te kom staan. Ek en jy het vanmôre die reg om in die direkte kamer waar God sit vanmôre, daar kan ons gaan neerkniel en 'n gesprek voer met die Heilige van Heiliges, die grote God van die hemel en die aarde. Kan ek 'n amen kry? Wie van julle glo dat jy hierdie voorreg het deur die bloed van Jesus? Ons almal het hierdie voorreg. Deur die bloed van die Lam kan ek en jy in hierdie wonderlike teenwoordigheid van God in beweeg. En wie van julle weet vanmôre dat hierdie man wat hier so staan in die teenwoordigheid van God vanmôre staan om hierdie boodskap aan julle oor te dra? Wie van julle glo dit vanmôre? Amen. En nou wil ek vir julle nog 'n ding sê. As ek in die teenwoordigheid van God vanmôre dan staan, dan beteken dit ons almal probleem is egter, kind van die Here, is dat ons nie presies weet waar ons vanmôre is nie. Ek en jy nie verstaan nie mooi waar ons vanmôre is nie. Ons het nie 'n volle begrip van waar ons presies is nie. Ek glo, daarom is ek 'n gelowige. En ek glo vanmôre, ek staan met 'n mikrofoon in my hand die direkte teenwoordigheid van 'n lewende God. God kan enige oomblik nou my boodskap net so verander. God kan enige oomblik nou jou hart aan my openbaar en ek kan dit aan jou bekend maak. Want ek staan in die teenwoordigheid van 'n lewende God. Ek is hier. Ek het woensdag aangebid en ek het gesê, Here, maak U hart
my oog. Laat ek weet wat in die hart aangaan en in die gedagtes aangaan, want dit wil ek preek, dit wil ek leef, dit wil ek doen, halleluja. Die van julle wat woensdag aand nie was nie, sal my nie weet waarvan ek praat nie, maar ek wil vanmorgen vir jou sê, ek staan in die direkte teenwoordigheid van een lewende God, deur die bloed van Jesus Christus, die Here. Die probleem is net dit van die Here, ek en jy verstaan nie die impak van hierdie stelling wat ons maak nie. Ons verstaan nie vanmorgen die geweldige impak nie. En nou kan ek vir jou sê, hoekom nie? Omdat nie een van julle wat vanmorgen hier so sit, die ander kant sien nie. Ek en jy sit hier vanmorgen en ons staan hier vanmorgen en ek glo ek staan in die teenwoordigheid van die Here en ek weet ek is daar, ek hoef ek nie meer te glo nie, want ek weet wat er impak dit op my lewe maak om tyd te spandeer in die teenwoordigheid van God. Maar die probleem is, die gewone mens, wanneer hy sê, ons is in die teenwoordigheid van God, weet nie mooi waar hy staan nie. As ek en jy net kan besef waar ons staan. As ek en jy net kan besef waar ons staan. Die vraag is, hoe lyk die plek waar ek staan? Die vraag is, waar ek staan? By wie staan? Die vraag van môre is, wat se plek is dit waar ek staan? Die apostel Paulus skryf in Kolossense 3 vanaf vers 1 tot en met 2. Hy sê dit baie duidelik daar. Hy sê ons moet die dinge wat daar bo is bedink waar Christus Jesus aan die regterhand van God sit. Ons moet daar die dinge bedink. Ag, as ek en jy net vanmôre kan besef waar ons staan. Hoe lyk die plek waar ek en jy staan? Hoe lyk die plek waar ek en jy vanmôre sit? En hoe lyk die plek waar ek en jy vanmôre sê, ons is vanmôre in sy teenwoordigheid? Hoe lyk daai plek? Wie van julle weet hoe lyk daai plek? Wie van julle het al daai plek gesien? Wie van julle weet hoe lyk die plek wanneer ek sê, ek staan in God se teenwoordigheid? Halleluja! En ek hoop vanmorgen om dit reg te kry, daarom het ek die Heilige Gees so bitter nodig nou, dat die Heilige Gees hierdie woord vanmorgen lewendig sal maak in jou hart, dat na vanmorgen jy sal weet, wanneer jy erken, ek staan in die teenwoordigheid van God, dat jy precies sal weet waar jy staan. Wie van julle sal graag wil weet, waar staan jy en waar sit jy, as jy sê ek is die God se teenwoordigheid? Niemand nie, wie wil dit weet? Ok, ek sê, is een paar mense wat dit wil weet. Goed, ek gaan dit vir jou gegeen. Waar jy Bybel vanaf my na, Jesegiel toe, die profeet Jesegiel. Ek gaan vanmorgen deur die woord vir jou prentjie skets, deur die genade van die Here se Gees. En ek gaan vanmorgen vir jou vertel, hoe lyk die plek waar jy vanmorgen sê, jy staan en jy sit. Wat sê die Bybel? Die Bybel sê, ek kan deur die bloed van die lam ingaan tot in die heiligdom, is dit waar? Amen. Dis nie een metafoor per se nie, dit is een werklike ondervinding met God, want ek gaan deur die bloed van die lam met my gebed, en ek spreek tot my Vader, en hy spreek tot my. Gebed is nie een dialoog nie, een monoloog nie, gebed is een dialoog. Stem nie saam. Kom ek nou net in een kort, tyd nie vir jou probeer verduidelik, waar sit jy vanmorgen, as ek en jy vanmorgen sê, ons staan en ons sit vanmorgen in die teenwoordigheid van een lewende God, en ek wil jy moet vanmorgen hierdie boodskap een werklikheid maak vir jouself, want hoe meer jy dit gaan doen, kind van die Here, hoe meer jy hierdie woord wat ek vanmorgen gaan bedien, gaan begin gloe, hoe heerliker sal het vir jou word in die huis van die Here waar God woont. Amen, amen, halleluja. Hoe lyk die plek waar ek en jy vanmorgen staan? Is hier by Jesegiel? Die eerste hoofstuk, ek lees vanaf vers 24. Jesegiel 1,
en ek lees vanaf vers 24, ek gaan gou dit lees, jy moet huis toe gaan, dit gaan deurbid, jou eie maak en besef, waar sit God vanmôre, en as jy sê, jy's daar, dis hoe dit dan lyk. Die Bybel sê, oom gesig, hy sê, en as hulle gaan, het ek die geruis van hulle vlekke gehoor, soos die geruis van baie waters, soos die stem van die Almagtige, 'n gedruis, soos die gedreun van 'n leeu, as hulle saam staan, het hulle vlekke laat saak. Hierdie wolk is 'n beskrywer op hierdie wonder van die engele wat daar by God staan. Halleluja. As hulle vlekke oplig, klink dit soos 'n geruis van baie waters, dit klink soos die stem van die Almagtige. 'N gedruis soos die gedreun van 'n leeu, as hulle saam staan, het hulle vlekke laat saak. En daar het 'n stem gekom, bo van die uitspansel af, wat oor hulle hoof was, as hulle gaan staan. En hulle het hulle vlekke laat saak, en bo van die uitspansel, wat oor hulle hoof was, was iets soos 'n saffiersteen gelyk het. En in die gestalte van 'n troon, en op die troon gestalte, 'n gestalte soos 'n mens gelyk het. Soos wat hier die profeet dit beskrywe, en hy sê, ek sien toe iets soos blinkende metaal, van wat bo sy lendene gelyk het boontoe, soos vuur. Halleluja, jy sien, en hy sê van sy lendene af ondertoe, gelyk het soos vuur, rondom in 'n omhulsel gevaas. Hy sê van sy lendene gelyk ondertoe, het iets gesien soos vuur, met 'n glans daaromheen. Luister vanmôre vir my. Hierdie mense wat jou van 'n kansel af leer, en kan op jou pappa se skoot gaan sit, is 'n skrom leenaar. Hierdie persoon wat op daai troon sit, is die Heilige, die Ewige, die Almagtige God. Halleluja! Daar is geen plek op sy skoot van 'n mens nie. Halleluja! En ek dink van die Here, hierdie gestalte, hierdie troon, hierdie is die Almagtige, en die Bybel sê in vers 28, soos die gedaante van 'n boog, wat in 'n wolk is op 'n reendag, met ander in die reënboog, het die glans gelyk, so het die verskyning van die heerlikheid van die Here gelyk, toe ek het sien, het ek op my aangesig geval, en die stem gehoor, een van spreeu, halleluja,
Ek kan nie nou. Ek lewe vanmôre weet. As ek en jy vanmôre sê ons staan in God se teenwoordigheid, moet jy weet waar jy staan. Want binnekort broer en suster, gaan hierdie heerlikheid van hierdie troon en hierdie tabernakel sigbaar word. Amen. Amen. Hoor my lied vanmôre, hoor 'n profeet van God wat vanmôre praat. Binnekort gaan hierdie heerlike teenwoordigheid sigbaar word in hierdie tabernakel. Jy sal presies dit moontlik ook weet. Amen. Ek het afgesonder in my gemeente in die Wesrand. En terwijl ek afsonder in my kantoor, toe verskyn 'n vuur vlam in my kantoor. Ek val op my aangesig. Ons moet weet waar ons staan. Meester mooi, ons moet weet waar ons staan. Ek wil vir jou nog 'n beskrywing gee. As ek en jy vanmôre sê ons is in God se teenwoordigheid, dan lyk dit so daar. Die Bybel sê in Jesaja 6, is jy daar? As jy bly gekom vanmôre. Hoe kan van die Here met hierdie, ek het vier beskrywings vir jou van die troontafel van God lê. Jy moet hierdie vier beskrywings vat in jou huis toe gaan en skryf dit hulle neer. En elke keer voor jy bid, gaan lees dit net weer. Want die oomblik as jy op jou aangesig val om te bid, is jy in daai plek. Die Here het my tydelik dit gewys. Mense kry nie geantwoord op hulle gebede nie, want hulle bid buitekant die heiligdom. Hulle stap nie in na hierdie plek toe waar God jou vanmôre wil invat nie. Wie van julle het iets van God om te vra vanmôre? Nie skaam wees nie, nie bang wees nie. Wie van julle het iets van die Here om te vra? Ek gee vir julle dit in hand om te steek. As ons vanmôre gaan inbeweeg en jy gaan saam met my inbeweeg na hierdie plek toe waar die Here van praat hier, gaan God jou gee wat jy wil hê. God gaan jou gee wat jy wil hê. Want dis die God wat ek kan bid. Jy gaan dit nou sien. Halleluja. Halleluja. Ek gebaar 'n salwing van die Here. Ek het skaars op my voete staan vroeg by Bedeland word. Ok, lees saam met my van die eerste vers af. In die sterfjaar van koning Josia het ek die Here sien sit op 'n hoë en verhewe troon. Halleluja. Ai, ja, ek kan die mense nie begin glo wie God werklik is nie. 'n Hoë en verhewe troon. Nie gelyk aan jou troontjie nie, broer. Nie gelyk aan jou troontjie nie, suster. God se troon is 'n hoë en verhewe troon. Amen. Op 'n hoë en verhewe troon terwyl sy sone die tempel gevul het. Halleluja. Elke keer as ons by mekaar kom, elke keer as ons in sy teenwoordigheid inbeweeg, sal die hemel vir ons oopgaan en hierdie verhewe troon, die persoon wie daarop sit, sy soul sal elke diens en elke bidie en elke keer as jy in jou binnekamer gaan om te bid, sal die soul van die Here Jare in daai plek wees. Ek wil nie meer dit vanmôre glo. Ek wil nie meer dit vanmôre vat. Jy moet dit nie om te show nie. Elke maal as jy in jou binnekamer gaan of in die kerk kom bid of hier saam bid, elke woensdag aand, elke Vrydag aand, elke Vrydag oggend, elke keer wat ons in hierdie plek gaan bid en steeds bid, wil ek vir jou vanmôre sê elke diens wat ons by mekaar kom en ek sê hier van die kansel af, ons is in die teenwoordigheid van die lewende, die almagtige, die ewige God. Moet jy weet, daardie oomblikke is daar 'n soem van die Here wat in hierdie tabernakel verskyn. God se woord sê elke een wat aan die soem geraak het, het gesond geword. Halleluja. Dank God. Dat ook is so groot goed. Halleluja. Nou wat dit in die En die Bybel sê serafs het bokant op gestaan. En elkeen het ses plekke gehad. Met twee het sy aangesig bedek. Dis so heilig God is. En met twee het hy sy voete bedek. En met twee het hy gevlieg. En die een het die ander toegeroep en gesê: Heilig! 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 Is die Heer van die leerskare. Dis wat nou op hierdie oomblik in die hemel aan die gang is. Op hierdie oomblik staan die seraf bokant God se troon en hulle vlieg met twee bedek
weerskale. Driemaal heilig, Vader, Seun en Heilige Gees, kan ek die Here hande dan ons vraag vanmorgen. En die drinkelpost het gebewe van die geluid van die roepers en die huis het vol rook geword. Bikke, wanneer daar ons by hulle aansluit en ons saam met hulle roep, heilig, heilig, heilig is die Here God Almagtig, dan bewe die deurposte. Die drinkelposte bewe en dan word die huis van die Here gevul met rook. Nie hierdie nagemaakte gemors wat die nuwerwetse kerk in hulle kerke het met hulle ou loopmasjienkies as die orkeste met hulle wêreldsmusiek daar speel en maak die rook sulke groet, dan dink hulle nou dis die heerlikheid van die Here. O God, wat se oordeel wag op daai mense. Jy kan nie die heerlikheid van God namaak nie. Amen. Toe sê ek vir my, ek is verlore. Jy sien, wanneer die waarlike God se teenwoordigheid inkom, sal jy weet hoe jou stand is met die Here. Daniël, die 7de hoofstuk. Weet jy waar jy al is vanmorgen? Amen. Jy is voor die troon wat hoog en verhewe is. En vanmorgen in die tabernakel hang daar een zoon van God se troon af. En elkeen wat in die zoon gaan raak vanmorgen, gaan gezond wees, gaan vry wees, gaan die heerlijkheid van die Here weer agtergaan. Is allemaal by Daniël 7, kom ons lees vanaf vers 9. Ek het bly kyk, dis Daniël, totdat troone reggesit is en 'n ou vandag gaan sit het. Sy kleed was so wit soos sneeu, sy hare sy hoof so skoon soos wol. Sy troon was vier vlamme, die wiele daarvan brandende vuur. 'N stroom van vuur het gevloei en voor die Here uitgegaan. Duisend maal duisende het hom gedien, en 10.000 maal 10.000 het voor hom gestaan. As jy wil weet in wat er plek jy vanmorgen staan, jy staan in die plek waar daar 'n vuur vanuit Godse troon het vloei. Ek staan vanmorgen in die teenwoordigheid van die lewende God. Halleluja. Halleluja. Openbaring 1 is die dag. Ek lees vers 11 en daarna dadelijk vers. Wat sê? Ek is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste. En skryf wat jy sien in die boek en stuur dit na die 7 gemeentes. Toe ek my omdraai om te sien wat stem met my gespreek het, toe ek my omgedraai het, toe sien ek 7 goue kandelare, en tussen die 7 goue kandelare, een soos die seun van die mens, met 'n kleed aan wat op die voete hang, en 'n gord om die bors met 'n goue gordel, sy hoof en sy hare was wit soos wol, soos sneeu en sy oë soos 'n vuurvlam, en sy voete soos blikgeskuurde koper, wat groei soos in 'n oond. Hierdie ouwe van Daniël lyk hy, Pieter, hy het verhare, hy het 'n kleed aan, halleluja, halleluja, en om vanmorgen vir jou sê, Jesus Christus is nie gebore in Bethlehem nie, hy was van eeuwigheid tot eeuwigheid, en hy sal wees van eeuwigheid tot eeuwigheid, halleluja, halleluja, hy was nie, en hy
preek van Jesus voordat hy gekruisig was, hoofstuk 17 Johannes, toe sê hy, Vader, ek bid dat u my die heerlikheid sal gee wat ek gehad het voor die fondasie van hierdie wêreld. Wie het hier nou gebed? Wat het Daniel gesien? Wie is daar ook vandaan? Die Vader, man. Hy sê, die Vader is vier. Die Vader is vier, van hier op poorte, van onder af onder toe is vier. Die Vader is vier. God is een verterende vier. Die Vader is een vier. Maar die een witte arme, halleluja, toe Johannes die doper wat Johannes die apostel om hier sien, toe sien hy dieselfde persoon van Daniel gesien. Hy sê, sy haar was wit soos wol, soos sneeuw, sy oor soos een vuurvlam, sy voete soos blinkkoper wat in haar oort groei, en sy stem is sy stem soos baie waters. Halleluja. Jy wil vanmorgen vir my vraag, waar is ek, waar sit ek, hoe lyk dit dan? Ek het vanmorgen in een paar oomblikke in my eenvoud vir jou probeer vertel, hoe lyk dit, waar jy eis en sê jy vanmorgen is. Ek het vir jou plek om beskryf vanuit die woord van God, wat ek en jy sê, ons verkeer. Ons sê, ons is in die teenwoordigheid van die Here. Ek wil vanmorgen vir jou sê, as jy in die teenwoordigheid van die Here is, en jy is nie hier nie, wat vanmorgen vir jou dit beskryf het nie, is jy nie in die teenwoordigheid van die Here nie. As ek vanmorgen staan, en ek sê, Here, ek is in die teenwoordigheid, en ek vanmorgen weet wat staan. Ek staan voor een hoë en verhewe troon. En daar op die troon sit een persoon op in sy soel, is in die tempel vanmorgen. Ek staan voor een troon waar die seevaars uithardloop en hulle sing en hulle vlieg. Heilig, heilig, heilig is die Here. Niemand kan aan by die persoon kom nie. Niemand nie. Die engel is om hom, sy heiligheid is daar. Hy is een vuur van hier af boon toe, van hier af onder toe, een vuur. En vanuit sy troon opvloei daar een vuur, rivier. En ek wil jy moet weet, as jy in hierdie plek is, sê die skryver van die boek Hebreërs, die volgende, sê vir my en vir jou die volgende, dit is my wonderlike stelling hier, hy sê, terwyl ons dan broeders, vrymoedigheid het om in die heiligdom te gaan, weet jy hoe lyk het nou daar, deur die bloed van die lam, op een nieuwe lewende weg wat hy vir ons ingewy het, die voorhangsel van die een, dit is sy vlees, en ons een groot priester het oor die huis van God, laat ons toetree met een waarachtige hart, in volle geloofsversekering, die hart het die besprenkeling gereinig, van een slechte gebeur in die lichaam gewas, met rein water, laat ons die belijdenis van die hoop onwankelbaar vasthou, want hy wil het beloof het, is getrou. Ek weet nie wat jy wil hê vanmorgen nie, ek weet nie wat is jou behoefte vanmorgen nie, ek weet net een ding, as jy in die teenwoordigheid van God gaan kom staan vanmorgen, en jy weet waar jy staan, as jy hier voor kom staan, ga jy nie voor een man met een preekstoel staan nie, jy gaan hier kom staan voor een troon, wat een reënboogboog aan toe het, wat engele het, wat rondom hom vlieg en uitroep, 24 ouderlinge, levende wier, vier levende wesens, wat voor die troon neerval, gelees het in Openbaring, wat ook uitroep, heilig, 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 is die Heere God, almachtig, hy wat was, wat is, en wat sal kom, en wees tot in alle eeuwigheid. As jy vanmorgen, na die plek toe gaan kom, en jy kom staan vanmorgen, deur die bloed van die lam, en ek wil vanmorgen vir jou sê, as daar sonde in jou hart is, en sonde in jou leven is, daar buiten jou bang sit, maak het recht met God, want jy kan deur die bloed van die lam omkom, en jy kan kom kry, wat jy van God wil hê, want hoe kom, jy staan in sy teenwoordigheid, en weet jy wat, ek het vir jou geheim, kan ek een geheim met jou deel, die persoon, wat langs die Vader sit, is daarom vir jou in te tree, en terwyl jy vanmorgen gaan kom, en voor hierdie twee troone gaan staan, gaan die een wat in die rechterhand is van die Vader, en jou begin intree, en hy gaan vir sy Vader sê, geef vir haar wat sy vraag, want ek het die prijs vir haar betaal. Kom ons uit ons oor. Vader, ek dank jy dat ek vanmorgen die genade gehad het om my beste te probeer, om vir hierdie gemeente te vertel, hoe lyk dit daar by u? Hoe lyk dit waar u is? Hoe lyk dit waar ons kan inkom om met u te kom praat?
Ek het probeer, Here. En ek wil vanmôre vra dat die Heilige Gees elke keer as ons bid vir die diens bymekaar kom, soos in die huise saam bid, maak nie saak waar nie. Moet ons besef, Here, ons stap deur die bloed van die Here en daar die heiligdom in waar U troon is. En dis hoe dit daar lê. Ek wil vanmôre vra, Vader, dat U vanmôre die hand van liefde en vriendskap sal uitstrek tot elkeen wat vanmôre hier sit. En ek wil bid dat die Heilige Gees vanmôre elke man en vrou wat 'n behoefte het sal nader bring. In sal bring die Heilige Gees, soos Paulus sê in Efesiërs 2 vers 18, dat ons toegang deur die Gees sal vind vandag. Ek wil bid vanmôre, Here, dat wanneer hulle voor U gaan kom staan in U heiligdom, in U teenwoordigheid, dat U vanmôre sal vergewe, versoen, herstel, gee en gesond maak. Heer, wat ek al vanmorgen vir U sê, dankie vir die voorreg wat ek het, om in die teenwoordigheid van God te mag staan. Heer, saam met al die engele en die ouderlinge en die vier lewende wesens, wat ek ook vanmorgen voor U staan en sê, heilig, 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 is die Here God almagtig. Vader en vrou, dat ons met so nederige hart na U toe sal kom vandag. Heilige Gees, ek het U so nodig. U weet het net, U weet ek het U nodig. Ek het U nodig om nou in elke hart te werk, ek het U nodig om nou in elke mens sy gedagtes en sy siel en sy liggaam om te gaan. Ek wil vanmôre vra, elke man en vrou, wat vanmôre in die teenwoordigheid van God wil opstaan, en in die teenwoordigheid van die Here kom instap. As 'n teken van geloof, kom en sê, Here, kom vanmôre deur die bloed van die Lam. Ek kom vanmôre deur die bloed van die Lam. Ek kom vanmôre deur die bloed van die Lam. Ek kom vanmôre deur die bloed van die Lam in die teenwoordigheid van die Almagtige God in. Amen. Ek stap vanmôre deur die bloed van die Lam. Ek stap vanmôre deur die bloed van die Lam. Halleluja. Ek stap vanmôre deur die bloed van die Lam in die heilige teenwoordigheid van God in. Ek stap vanmôre deur die bloed van die Lam in die heilige teenwoordigheid van God in. Halleluja. Ek stap vanmôre, Here, in die teenwoordigheid van God in deur die heilige bloed van die Lam. Ek stap vanmôre in die teenwoordigheid in met vrymoedigheid, Here. Want ek is in die teenwoordigheid van die Heilige, die Almagtige, die Ewige Vader. Halleluja. Dankie, Heerste. Halleluja. My oor stoop, weet nie wie sy voor en ek weet ook nie wie sit nie. Dis nie my besigheid nie. My besigheid is ek, is in die teenwoordigheid van die Here. Almal van julle wat hier voor staan, ek wil julle nie dwing nie. Ek wil jou nie forceer nie, as jy wil, om net jou hande altyd op te steek na die hemel toe, jou oor toe te hou, is daar reg? Steek nie eers jou hande, first things first, as they say, eerste en nog eerste, en staan vanmôre in die heilige, enig iets kan gebeur, na dit wat ek nou gaan bid, enig iets kan gebeur, God kan een wonderwerk begin doen, voordat ek na by jou is, want hou net ons staan in die teenwoordigheid van die lewende God, een vier troon, een hoge verhewe troon, die heilige bloed is oor ons, ons staan daar gewas voor sy troon, en ons gaan doen wat ons moet doen vanmôre, eerste dinge eerste. Haal by jou hande op na die hemel, sê achter my aan, heilig, heilig, my God, heilig, heilig, is die Heere God almagtig. Ek liewe wees, sê hardop, hardop nie staan wees nie, jy is in sy teenwoordigheid. Heilig, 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 is die Heere God almagtig. Heilig, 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 is die Heere God almagtig.
Halleluja. Halleluja. En ek sien. Halleluja. Een hoë en verhewe troon. Halleluja. Halleluja. En sy soon. Dank u die tempel. Ek weet nie wat jy nodig het, jy God weet. Steek net jou hand op en sê, Here, ek raak die soom aan vanmôre. Ek raak die soom aan vanmôre. Ek het 'n wonderwerk nodig. Ek het 'n geneesing nodig. Ek het 'n verlossing nodig. Ek het 'n bevryding nodig. Here, ek is in die teenwoordigheid. Alle dinge is moontlik nou. Here, alle dinge gee aan hulle Here terwyl die soom in hierdie tempel hang vanmôre. Halleluja. Vader, dank u mijn God voor vanmorgen. Ik kom vanmorgen naar God, u die Vader. Die een wat die ek nie kan inkom nie. Die een wat vier is. Ek wil so graag en net van sy. Ek kan nie. Maar Jesus, ek kan nie van sy. Ek het die almagtige God. Ek kom na u toe in hierdie land se naam Jesus. Die Vader kom put in hierdie oomblikke. Sal my God nie vanmôre kom gee aan elkeen wat in die teenwoordigheid ingestap het, Here, om te ontvang. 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 Ek wil bid dat God elkeen sal gee. Ek wil bid dat God elkeen sal gee. Die begeertes van hulle hart. Ek bid het nou. Dank julle daarvoor. In die naam van Jesus Christus die Here. En as jy vanmorgen ontvang het, gee God een lofprysje. Loof die Here. Halleluja. Halleluja. Staan, staan in die rood, stil in die bron, kijk jy met die beweeg nie.
En ons staan net jou onder stil, die saamhuis van die Heere. En ons staan onder stil, en ons begin intree vir die mense die voor staan met die hand op hulle en die begin intree. Sê Heere, God help u die mense gebore, elke broer, elke sister, Heere, van enige punt, vryk die kom van vrees en hart, sê Heere, verlos gebore, my Vader, wees hulle genade, Heilige Geest, werk op onderwerp van elke hart, elke lukhaf, elke siel vermoorde, in die naam van Jesus. Moet het vermoorde. Die Heere wat die voor staan, en weer die Heere taf jou iets gedoen, jy mag jou sit plek gaan neem. Die Heere wat weer die Heere nog vir jou iets gee, kan achterblij en ons om vir jou bid. Halleluja. In Jesus naam. Halleluja. In Jesus naam. Halleluja. En hakel is wat nog die voor staan, of al dalk gaan sit het, dat jy uitgenooi was om vanmorgen hier voor te kom staan, maar jy as persoon voel nie waardig genoeg, dat die Heere vir jou iets sal doen, want jy is geslag en jy is geen, jy is gedaai. Ek wil vanmorgen vir jou sê, dat is geen mens te slag om gered te word nie. Geen mens te slag om by die voete van Jesus uit te kom nie. Geen mens te vuil van sonde en immoraliteit nie. God reinig van alle sonde. En as jy nie waardig was nie, so Christus nie vir jou gesterf het nie. Sy liefde het om genoeg om vir jou te sterwe. So as jy voel jy is nie waardig nie, het al reeds van sy nie terugkom. Ons wil vir jou bid en die Heere vir jou voluit gee, wat jy nodig het vanmorgen, in die naam van Jesus. Shackled by a heavy burden. Hallelujah. Beneath the need of a load of guilt and shame. Hallelujah. In the hand of Jesus, touch me. I am no longer. Thank you.
Heer. Mag die genade van ons Heer Jesus Christus en die liefdevolle gemeenskap van die Heilige Gees sê en bly met u allemaal van nou af tot in alle ewigheid. En dat ons altyd sal besef, wanneer ons in sy teenwoordigheid staan, ons op heilige grond staan. Dat ons altyd sal besef, dat as ons in sy teenwoordigheid staan, dat daar een soem in die tempel is. Dat ons altyd sal besef, as ons in sy teenwoordigheid staan, mag ons uitroep, heilig, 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 is die Heere, God almagtig. En die volk van die Heere sê, Amen. Amen. Baie dankie dat jy was. Daar blijk met ons hello. Ek like jou en dankie. Goodbye.